trots geborg deur Evergreen Turf. Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggend oordenking tydsaak. En ons praat hierdie week so 'n bietjie van moenie moeg word om goed te doen nie, van uitstel kom afstel. En kom ons hou aan met die regte. Vandag se skrif is Lukas 12 se gelykenis van Jesus, waar hy gesê het 'n ryk man was weg en hy was op besigheid en hy was op 'n bruilof en hy was op 'n ete en allerlei goed en sy werkers is by die huis. Dan is daar slegte werkers. Wat sê ag hy kom nie terug nie en hulle gee nie om nie. En hulle verwaarloos die regte en die goeie dinge. En dan was daar goeie werkers wat volhard het al was die baas nie daar nie. En het die goeie goed aanhou doen. Hoor wat sê het Lukas 12:36. Julle moet soos werkers in 'n belangrike man se huis wees, wat die hele tyd wag dat hy van 'n bruilof af moet terugkeer. As hy laat in die aand aan die voordeur klop, maak hulle dadelik vir hom oop. Hulle was gereed vir sy koms. Nou ons almal weet, ons wag vir Jesus se koms. Ons is opgewonde oor sy koms en daar's 'n groot geloof in my hart dat dit nog in my en jou leeftyd kan gebeur teen die spoed waarteen die wêreld verander en die spoed waarteen tegnologie die evangelie die wêreld volvat en net wat Jesus gesê het as ons die evangelie aan almal verkondig het dan is die tyd naby. So ek glo ons leef naby. Maar hoe leef jy? Leef jy gereed dat Jesus aan die deur klop? Selfs al is dit laat in ons lewe, laat in die jaar, laat in ons moegheid, is jy nog wakker? Gereed om die deur oop te maak en te sê, die bruidegom is hier. Dis waaroor dit gaan. Ek en jy moenie moeg word om te wag vir die koms van Jesus. Nee, ons moet elke dag leef, asof hy nou kom. Ons moet elke jaar leef, asof dit hierdie jaar kan wees. En al kom Jesus nie terug nie, ek en jy weet, ek kan hierdie jaar sterf. Ek kan hierdie jaar my einde blaas, my wind uitblaas, my asem uitblaas. En dan staan ek voor hom. So ons moet altyd leef, asof het nou is, gereed, opgewonde, vol energie. Moenie moeg word om vir hom te wag nie. Leef gereed. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, plaas 'n vars nuwe verwagting binne in ons. 'N opgewondenheid binne in ons om gereed te wees. Nie hierdie lam moedeloosheid en hierdie vrees, hierdie ag het vat lank, het vat vir ewig, het gaan nooit gebeur nie. Kom ons sondig maak, kom ons doen oneerlikheid, want dit lyk nie of Jesus terugkom nie, nee Here. Ons is opgewonde. U kan enige oomblik kom. Ek kan enige oomblik sterf, dan is ek by U. Dankie Here dat U ons help om gereed te bly elke dag. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Baie dankie liewe kyker, sien jou weer môre.